Goeienaand julle en welkom hier by die biduur. Ons is hier in die middel van die week en somtyds is dit maar lank van Sabbat tot Sabbat en dan hier in die middel van die week dan kort ons net so 'n bietjie petrol, net om ons weer deur te kry tot by Sabbat, waar ek altyd sê waar ons weer kan volmaak. Nou ek wil vandag 'n bietjie praat oor die vers in die Bybel wat ons almal baie goed ken, Matteus 6. En ek wil bietjie praat oor waarna strewe ons. Ons ken almal hierdie vers van in Matteus 6 vers 13, want sê, ag, vers 33, ekskuus, wat sê: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal by julle bygevoeg word." Ons praat altyd van, jy weet, ons moet altyd die heerlikheid van God soek. Ons moet altyd die koninkryk van God soek. Maar ons mis baie keer hierdie woord "en sy geregtigheid". Wat beteken dit? Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Dit beteken dat ons moet ook soek na daardie geregtigheid van God, om te wandel soos God, om te wandel soos Jesus. Ons moet die koninkryk van God soek. Ja, dit is belangrik. Maar ons moet onthou dat ons ook die geregtigheid van God moet soek. En God is die enigste een wat geregtig is. Ons moet strewe daarna. Ons moet probeer om soos God te wees, om soos Jesus te wandel. Jesus het tog met al die voorbeelde wat hy vir ons kom wys het, het Jesus ons geleer hoe om te wandel. Jesus het die siekes raak gesien, hy het hulle gesond gemaak, hy het die arme mense raak gesien, hy het hulle gehelp, hy het hulle gevoed. Jesus is die ware spreekbeeld wat sê, he talked the talk and he walked the walk. Hy het die praat gepraat, maar hy het ook die loop geloop. Dit wat hy gesê het, is wat hy gedoen het. En dit is presies wat hierdie vers beteken, veral daardie gedeelte: soek die koninkryk van God en sy geregtigheid. So ons moet soek na daardie geregtigheid. En hierdie is die petrol wat ek wil hê moet ons deurtrek vir die res van die week tot ons weer by Sabbat kom. Dat ons die koninkryk van God sal soek, maar dat ons ook sy geregtigheid sal soek. Kom ons sluit die oë en dan bid ek vir ons. Ons dierbare God en ons hemelse Vader, watter voorreg is dit nie om elke dag, elke oomblik U aangesig te kan soek nie. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om direk met U te kan praat. Here, dat ons nie enige iemand anders behalwe Jesus ons middelaar het nie. Here, en ons kan direk met Jesus ons God praat. Here, dankie dat ons hier in die middel van die week weer 'n bietjie petrol kan kom kry om ons deur te trek tot Sabbat toe. Dankie vir hierdie voorregte, Here. Wees met ons en seën ons, Here, tot ons almal weer by mekaar is om mekaar weer te ontmoet. Dit is my gebed in Jesus se naam. Amen. 'n Lekker aand en 'n goeie res van die week vir julle. Totsiens.